So waarheen gaan ons? Universiteit toe. Ek het 'n lesing om aan te bied. 'n Lesing. O, dis mos wanneer jy so hoogdrawend praat en niemand na jou kom luister nie. Ek is nie hoogdrawend nie. Ek is net wetenskaplik. As jy so sê. Ek dink nog steeds jy's hoogdrawend. So, waaroor gaan die lesing? Wil jy regtig weet? Natuurlik, ek hou van wetenskap. Het jy nie geweet ek is mal oor Mythbusters nie? Mythbusters nie. Never mind. Nou goed dan, as jy moet weet. My lesing handel oor die rol van die ekklesia. Die wat se klere? Nie klere nie, onnosel. Ekklesia. Dis die Griekse woord vir kerk. Die kerk. Ja, die kerk. Nou hoekom sê jy nie net so nie? Ek het. Jy verstaan my net nie. Nee, jy het nie. Jy het gepraat van een of ander soort klere. Hoekom ek my asem nog op jou mors weet nigter? Nigter. Ek ken hom nie. Gaan hy ook by die lesing wees? Ek dink nie jy moet kwaad raak vir my nie. Jesus gaan nie baie daarvan hou as sy kinders beklei nie. Het jy geweet? Die kerk is nie 'n gebou nie, maar almal wat in Jesus glo. Ek weet. Die Bybel sê al God se kinders is die kerk en die kerk is sy liggaam hier op aarde. Ek weet. En afsonderlik is ons elkeen 'n deel daarvan. Ek weet. Jy seker die mond. En dan moet ek die muscles wees. Hoekom het jy so baie boeke? Ek sê jou mos ek kom 'n lesing aanbied. Maar as jy 'n lesing oor die kerk aanbied, het jy nie net die Bybel nodig nie. Ja. So by the way, waar is jou Bybel? Hy is iewers tussen al my boeke. Wat se boek is dit die? Die Heidelbergse Katekismes. Wat se mis? Gee my krag. As dit krag is wat jy nodig het, moet jy nie bekommerd wees nie. Die Bybel sê ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom. So al wat jy moet doen is om te bid. As jy wil, kan ons sommer nou hier bid. Ag, moenie simpel wees nie. Ons moet gaan, ek is klaar laat. Ooh, sorry, jammer. Ons is 'n bietjie haastig want sy moet 'n lesing gaan gee oor kattemis. Katekismes. En dit gaan oor die rol en plek van die ekklesia in die wêreld. Ja. Weet jy wat sou ek sê as ek jy was? Ek sal sê die kerk is nie 'n gebou nie, maar 'n beweging. En dat ons nie na binne moet lewe nie, maar na buitekant. Want ons is daar vir die wêreld en nie vir onsself nie. En God is op 'n missie en ons moet hom join. Regtig? En waar hoor jy dit? In die Bybel? Waar? Op baie plekke. Ken jy die stories wat Jesus vertel het? Praat jy van die gelykenisse? Ja. Jesus het gesê as 'n mens 100 skapies het en een raak weg, dan los jy die 99 daar in die kraal en jy gaan soek daai enetjie wat weg is totdat jy hom kry. Dis reg, ja. Maar weet jy wat dink ek? Ek het nie eens geweet jy kan dink nie. Ek dink daar's baie meer as een skapie wat weg is. Regtig? Ja. Daar's soveel mense in die wêreld wat nie vir Jesus ken nie. So ons beter ophou om die 99 skapies kos te gee. Want hulle kan mos self eet. En ons moet daai skapies gaan soek wat weg is voordat die wolf hulle vang. Waartoe gaan jy nou? Ek gaan die skapies soek wat weggeraak het. Nou wag dan vir my.